Vir Konrad, my kind. My voetval is soms traag, maar dan trap ek op 'n knetterpieeltjie wat met 'n klapgeluid oopbars. Dit is jou lag wat my asem saam met jou laat lag. Ek hou 'n karoo violet blommetjie tussen duim en wysvinger vas. Die violetblauw blommetjie bring die verlang tot vlak in die oog. So blauw. My kind, ek gaan sit onder 'n karoo wilgerboom, wat in droë veld groei, die enigste boom wat so sterk staan. Al is dit droog. Al is dit karoo. My kind, jy is my knetterpeeltjie. Jy is my karoo violet. Jy is my karoo wilger. Ek katrol jou weer terug by my. So in my eie dink. Vir Ina Bonet.